dat is het, jouw liefheid. Weet jij dat hij baie van jou hou, sommer net zoals jij is, want jij is kostbaar en speciaal voor hom. Ek is kostbaar en waardevol. Ek is kostbaar en waardevol vir hom. Aanvaar dit en sê nou dankie Jesus. U is kostbaar ook vir my. Môre maat, dis die begin van 'n nuwe week en hierdie week fokus ons op die verskil wat ek en jy kan maak. Ja, al is jy maar nog net in graad 1, 2 of 3, of al is jy selfs nog nie eens in die skool nie, kan jy 'n groot verskil maak in iemand se lewe. Dink gou 'n bietjie, maak dit jou bang om te dink jy moet met iemand praat oor Jesus? Gaan jy weet wat om te sê? En waar begin mens om so 'n ou geselsie te hê? Wanneer mens so speel by jou maatjies of sommer net gesels en chat oor allerlei dinge, kan 'n mens ook gesels oor Jesus. En ek gaan hierdie week vir julle 'n tool, 'n stuk gereedskap gee in jou hand wat jy sou kon gebruik wanneer jy met iemand oor Jesus praat. Nou ek het vandag 'n boek saamgebring, hy het 'n klomp blaaie in. En wat spesiaal is aan hierdie boek, as julle sal sien, hierdie boek het geen woorde nie. Maar al is daar nie woorde in nie, vertel hierdie klere 'n baie, baie wonderlike storie. En dis nie sommer enige storie nie, dis 'n storie wat miljoene mense oor die wêreld heen se lewens totaal verander het. En hierdie storie gaan oor God se groot geskenk aan jou en my. Nou kom ek begin vandag vir julle te vertel van hierdie spesiale boek. En Frikkie en Isabella gaan vir ons 'n liedjie sing van hierdie boek. So kom ons luister eers daarna. Hallo maat! Kom ons sing die woordlose boekie. 1, 2, 3. Ons vertel 'n storie. Ons vertel 'n storie. Ons vertel 'n storie wat jy graag wil hoor. Goud is vir die hemel. Goud is vir die hemel. Goud is vir die hemel waar ons graag woon. Donker is die sonde, donker is die sonde, donker is die sonde wat ontskuim van hom. Rooi die bloed van Jesus, rooi die bloed van Jesus, rooi die bloed van Jesus, hy het vir my gesterf. Bid sy ek vergewe as ek in hom glo. Groot sê nou ons groei nou, soos ons Jesus leer ken. Ons vertel die story wat ons graag wil hoor. Ons begin vandag met die kleur goud. Waaraan het goud vir jou dink? Juwele, koningse kroon, dalk mama of papa se ring aan hulle vinger. Nou weet julle, hierdie goud laat my dink aan die hemel, daar waar God is en niemand ooit hartseer of siek is nie. Die Bybel vertel vir ons dat die strate van die hemel met goud geplavei is. Openbaring 21 vers 21 sê, die strate van die stad is van suiwer goud, blink soos 'n spieël. Dit klink daarom na 'n amazing plek om te woon, hè? Maar nou, wie is God? God het alles gemaak en ook vir my en vir jou, want hy het jou oneindig lief. Jeremia 31 vers 3 sê, ek het jou nog altyd oneindig lief gehad. En hy het jou so lief dat hy wil hê dat jy sy kind moet wees om eendag by hom in die hemel te kan woon, waar hy vir altyd vir jou sal sorg. God is volmaak, hy doen nie sonde nie, en daarom sê ons God is heilig. En omdat hy heilig is, is daar ongelukkig een ding wat nie in die hemel kan ingaan nie. En dit is sonde.
Morgen gaan ek julle meer vertel van die donker kleur. Maats, Sondag wat nou kom, gaan ons spesiaal bid vir ons onderwijzers. Want julle wonder seker al in watter juffrou se klas gaan julle wees. Of daar kry jy 'n meneer. Daarom wil Frikkie vanoggend vir julle spesiaal ietsie vra. En maats, ons sien uit na wat julle vir ons gaan stuur vir Sondag. Hallo maats! Het julle geweet, dit is Sondag, onderwijzer en opvoedingdag. Ag, ek het gedink, ons kan bietjie die onderwijzers beperk. Met 'n gediggie, of 'n grappie, of dalk 'n storie wat jy met hulle wil deel. Ag, voel jy nie help om die dag ekstra spesiaal te maak nie? Vra vir iemand by die huis om jou te help, of skryf so jou eie gediggie of storie. Kyk, ek het probeer, en dit is eintlik heel maklik. Ek lees gaan my gediggie. Lieve juffrou en meneer, my hart is toch te seer. Ek wil 'n drukkie gee, maar met die pandemie is dit 'n nee. Nou moet ek maar net sê, wat in my hartjie lê. Dankie vir al julle hartewerk, beplanning, afrol en boekemerk. Sjoe, ek wonder wat maak jul so spesiaal. Dat skool so in my kop bly maak. Dankie, dankie, sê ek weer. Ek kan nie wag om meer te leer. Stuur asseblief vir ons 'n video toe. Ag, doen ietsie spesiaals. Laat ons op onderwysersdag, vir al die onderwysers hier in die Helderberg kom, kan bederf met spesiale woorde van al die kinders hier in die skool. Ek hoop ons kry ietsie van jou. Tot ziens! Vandag, of vanavond, of die loop van die dag, dink bietjie oor die hemel, en dink bietjie hoe lyk dit daar. Vra van mama of papa, of vir 'n ouer boetie of sissie, om Openbaring 21 vir jou te lees. Ons sien julle môre. Tata!